Goeiemôre, Colin. Goeiemôre, Sandra. Altyd lekker om by jou te kuier. En Gauteng streeksbestuurder, klein sake ontwikkelingsagentskap van SAIDA. Ons het nou al 'n paar keer gesels en is nou ons reeks oor entrepreneurskap, maar vandag gesels ons toerusting en sagteware stelsels. Dis nou iets waarvan ek nou nie baie weet nie. Ek kan op die internet op my foon sal wat ek kan doen in WhatsApp en Facebook en mails kyk. So kom ons kyk, ons begin ons by klein, medium, grootte besighede oor die algemeen. Jy weet wat miskien goedkoper toerusting nodig het. Jy weet, is dit nodig en wanneer gaan nou oor meer gesofistikeerde toerusting toe? Weet jy, ja, wat ons gewoonlik na kyk is, ons kyk na die, is dit geskik vir die doel van die besigheid. Dan kyk ons ook na die type sektor waarin die besigheid dan is. As die type werk en besigheid vereis dat 'n sekere tegnologie gebruik moet word, dan sal die besigheid dit moet hê om kompeterend te wees. Dit help nie in daardie geval vir die besigheid om nie die nodige tegnologie te hê nie. Ons kyk ook na besighede moet egter beplan en seker maak wat hulle kan bekostig. Want as jy heeltemal oor jou begroting gaan en jy kan dit nie bekostig nie, kan dit devastating vir die besigheid wees. Ons het ook onlangs 'n besigheid gehad wat houtwerk gedoen het en hulle koop tweedehandse masjiene. Sodra die besigheid die fondse in die besigheid gehad het om dan nog te kon koop, dan het hulle nog masjinerie aangekoop. Die ouer en kleiner masjinerie wat in die besigheid was, het hulle dan verkoop en daardie geld gebruik om nog masjiene aan te koop. En hulle het verdriedubbel in net 'n jaar. So dit wil sê dat jy moet regtig kyk, is dit fit for purpose, die masjinerie of toerusting wat jy wil aankoop. En dan ook moet jy gaan kyk, dra dit by tot die besigheid se prestasie. So wat jy ook sê dan is, sakemanne moenie bang wees as jy net begin om, jy weet, eers goedkoper of tweedehands te gaan, in plaas van nou hier in die begin, spandeer jy nou 'n paar miljoen ekstra nou om die beste te hê, en dan sodat jy besigheid eintlik terug. Absoluut, dit is definitief so, sodat jy weet dat die inkomste wat jy genereer, of die winste wat jy genereer, kan jy dan terugploeg in die besigheid. As dit is dat jy dit nie hoef op toerusting te spandeer nie, en jy kan dit op iets anders spandeer, dan hoekom dan nie? So dit is nou net as die besigheid by 'n punt kom waar hulle sê, maar weet julle wat, dis nie 'n nice to have nie, ons moet definitief hierdie type van toerusting in die besigheid het, dan kan ek sê, weet jy, gaan dan uit en spandeer geld. Maar andersins, tweedehandse masjinerie en toerusting is ook goed genoeg. Ek was so 'n bietjie bly by weet, as jy vervaardiging, want ek het nou meer gedink rekenaars, die hele tyd, maar mense besef nie, dat, jy weet, ouens, soos jy sê, dis houtwerk besigheid. 'N vriend van my maak plakkies in Mossel Bay, en is so vreemd, hy het vir my masjien gaan koop, wat om oor die R400.000 gekos het, dink ek, maar dis 'n antieke masjien, wat so interessant was, van Engeland af ingevoer, want elke plakkie is handgemaak. Wow. En dit laat my nou weer besef, een ander gaan en kry iets wat 100 plakkies 'n dag kan deursit, hy maak eerder net 20 'n dag en is handgemaak. So denk jy ook, jy moet regtig gaan kyk waarin jy wil specialiseer voor jy masjinerie aankoop. Weet jy, ja, absoluut, soos wat ek voorheen gesê het, jy kyk vir fit for purpose. Is dit rarig, dit wat jy in die besigheid doen, die type masjinerie of toerusting wat jy wil aankoop, gaan dit jou help in jou besigheid. En as jy weet dat dit direkte verbintenis het met jou wins, opbrengste of die kwaliteit wat jy wil hê aan die einde van die dag uit die toerusting uit, dan sou ek sê definitief. Fit for purpose, ek dink is 'n goeie ding wat die ouens nou notas moet maak, jy weet, want as ek ons hierdie reeks vir jou doen, kom ons gaan dan na sagte ware toe, want ek dink dis die ding wat, as mens net dink aan betaalstrookies, of soos die Engels sê, die payroll, as jy dink aan jou e-pos, ek sien selfs by hier ook, is 'n proses om vir iemand niets nog gauw 'n e-pos te kry, moet iemand bel, wanneer begin jy dit uit, jy weet, soos, en wanneer doen jy het self, maar kom en sê, jy begin net sagte ware, wat het jou nodig? Weet jy het minimum nodig. As het is dat jou besigheid begin, en jy het nie rarig gesofistikeerde sagte ware nodig nie, dan sou ek sê, ons het ook wat ons noem open source software, wat jy dan gratis kan kry. Jy kan ook met jou bank gesels, want baie kere kry jy dat banke kyk nou na SMME ontwikkeling, en baie van hulle het dan ook sagte ware wat hulle aan hulle kliënte gee. So jy kan dan fisies gaan kyk na die banke se sagte ware, jy kan ook gaan kyk na open source, en dan kan jy jou besigheid met dit bedryf. Dit is eers wanneer jou besigheid regtig gegroei het, en jy sien maar daar is 'n noodsaaklikheid om hierdie type van sagte ware in te kry, dan gaan jy en jy gaan dan spandeer op dit. Wanneer help julle ook besighede om hulle te sê wanneer hulle moet gaan van om dit self aan te koop en wanneer jy iemand anders kry om dit vir jou te doen, soos 'n diensverskaffer? Weet jy, ja, ons doen. So ons het baie verskaffers waarmee ons saamwerk.
sien dat ook, en ek gaan bykie brek, vanoggend, ons het wat ons noem die Technology Transfer Fund, waar ons kyk na nuwe technologie wat jy wil in die besigheid inbring. Dit kan wees dat jy een haarsalon het, maar jy wil nuwe borsels aankoop, wat dalk technologie is, of jy wil nuwe haardroers aankoop. Ons sien dit dan as technologie. Ons het een fund wat ons dan het, wat jy R600,000 kan kry, en dit is funding, so jy hoef nie terug te betaal nie. Dit is om die besigheid die hupstoot te gee, om dan definitief meer te kan doen in die besigheid en meer mense te kan aanstel. En dis nou waar hierdie entrepreneursreeks gaan, en ek denk enige entrepreneurs, jy hoor, daar kan iemand my help, dan het ons jou aandag so blij geskakel, ons selfs bykie later verder met Colin, en dan sal ons jou ook op hoogte bring waar jy hom in die hande kan kry. Ons gaan voort met ons entrepreneursgesprek en Colin Leschew, en hy is van Gauteng streekbestuurder van Kleinsake Ontwikkelingsagentskap by ons in die atelier, om verder te gesels en ons gesels oor toerusting en ook sagte ware vir klein en medium besighede. Colin, ek wil by jou weet, die beskerming van intellektuele eiendom, is dit die moeite werd vir besighede of klein besighede om dit te doen, soos bijvoorbeeld om jou handelsmerk te registreer of jou logo te registreer? Weet hy, ja, dit het is definitief belangrijk, maar het hang ook af van hoe uniek jou product is. Jy kan by die CIPC, wat die Commission of Intellectual Property en Companies, kan jy dan beskerming kry vir wat jou minimaal gaan kos. So dit gaan jou nie baie kos nie, maar terwyl jy die beskerming het, kan jy dan ook gaan kyk so na jaar nadat jy dit dan geregistreer het, om een formele aansoek te doen by een regsfirma, want hulle sal jou dan moet help met die formele aansoek. Jy kan ook op die CIPC's webwerf gaan, dis www.cipc.co.za. Dit gebeur dat ouwens een besigheid begin en dan na 6 maanden, wat doe nou dan as jy achterkom en iemand anders het diezelfde handelsmerk? Jy weet as jy nou iets kleins doen. Weet jy, dit gebeur, ons het saterdag actually gesprek gehad waarin iemand gesê het, jy kry baie kere, jy dink jou idee is uniek, maar dan het iemand dit in Europa dalk al reeds uitgedink of iemand in Amerika. So dit is waarom dit so belangrijk is, dat wanneer jy die idee het, dan moet jy definitief CIPC toe gaan en jy moet dan met hulle kan gaan gesels om net uit te vind, weet julle, wat kan ek doen om seker te maak dat hierdie een unieke idee is en dat ek het kan beskerm. En ek denk wat baie help in vandagse tyd is dat mens kan Google, internet. Ek onthou jare terug, as amper 20 jaar terug, maar toen baie starige internet gehad. En ons denk hierdie idee uit om te denk, maar hoorie, daar moet baie ouens wees wat golf speel en rook. En as ek denk, maar kom ons kry hierdie ding wat is 'n asbakkie op sy gezondheid, op die karretjie is. Weet, want dan hoef hulle nie hier op die golfbaan te gooi nie. En ek sal het nooit vergeet, ons ontwerp die ding, maar hy is prachtig, en ons dink jy, ons gaan een multimiljonairs word, en ons googled het, en die prentjie daar het so stadig oopgemaak. Die ding maak so oop, en soos hy oopmaak, is dit precies wat ons geteken het. En die teleerstelling, en vandag tenminste weet een ou, jy kan self baie navorsing doen. Wanneer moet een ou begin dink om op te gradeer? Want dit is ook weer eens een duur ding. Die oomblik as jy toerusting dink, dan besef jy, jy het, soos die Engelsman sê, maintenance nodig, onderhoudswerk nodig. Weet jy, ja, dit is nodig as jou besigheid groei. En ook as dit een belangrike aspek van jou besigheid is. Jy het dalk toerusting nodig wat jou help om jou product te maak. En ook dan te kyk na die kwaliteit van die product. So as jy sien jy toerusting wat rarig afskeep op die oomblik en dit doen nie meer rarig die werk wat dit gedoen het nie, dan is dit definitief tyd om te gaan kyk na jy moet opgradeer jou toerusting en so aan. Jy moet ook sorg dat jy die nodige technologie het om kompeterend te kan bly. Want dit is baie belangrik dat jy moet kompeterend bly in die mark waarin jy is, anders gaan hulle jou heeltemal uit die mark uitvat. En met kompetisie ook, jy weet, ek dink toerusting kan jou terugsit dat jy nie kan groei nie. Gebeur dit baie? Baie, dit gebeur absoluut baie. Weet jy wat gebeur is, baie keer het jy ouens wat toerusting aankoop, maar soos wat ons vroeger gesê het, nie fit for purpose nie. Dit is dat, vir hulle is dit a must have or nice to have. Dit is nie rarig dat hulle gaan help in die besigheid nie, maar het is meer oor, weet hy wat, dit is iets niet, dit is dalk a tech junkie, en hy voel, maar ek moet hierdie type van goed hee, maar dit gaan om jy rarig aan die besigheid help nie. So jy moet gaan kyk, is dit wat rarig vir my gaan help om my winste in die besigheid te kan gee. So ons praat oor oud toerusting en is nou gepraat wanneer weet om op te gradeer, maar is daar een voordelige manier om van jou oud toerusting ontslae te raak in plaas van net dit weg te gooi?
Absoluut, ja. Toerusting is 'n bate in die besigheid. So dit kan dus afgeskryf word en dit verminder in waarde volgens die Suid-Afrikaanse Inkomstediens. Jy moet seker maak dat jy die weet wat die waarde is en hoe dit jou finansies gaan impak op jou finansies. Dit kan tot jou voordeel strek, want soos wat jy jou waarde verminder op jou toerusting, kry jy dan baie beter uit SARS, uit die Suid-Afrikaanse Inkomstediens. As jy dit aan skenkings maak, kan dit dalk ook 'n belastingvoordeel vir jou wees. Mm. So jy moet dit nie net uitsit of weggooi nie, maar dink daaraan om dit te skenk en dan kan jy definitief dan korting kry op belasting van SARS af, en gesels met jou boekhouer, want hulle is die ouens wat definitief vir jou kan sê hoe om van dit ontslae te raak. En ek dink ook, dis miskien, daar is ook 'n gaping in die mark vir ouens wat gaan kyk waar jy dit vir wie jy kan gee. Jy weet, want daar's baie sakemanne wat nog baie kleiner is, wat nie daai kapitaal het om eers 'n rekenaar te koop nie. So eintlik dink ek daar's 'n groot mark om ouens regtig te help, wees attent teenoor ander entrepreneurs. Hoe belangrik is dit om, jy weet, as 'n ou nou opgradeer, te gereeld of te stadig? Want albei kan jou bevoordeel en benadeel. So, dit hang af van jou besigheid af. As dit 'n besigheid is wat die hele tyd innoverend is, is dit dan belangrik om jou toerusting en sagte ware op te gradeer. As jy op 'n tegnologie steun en jy wag te lank om op te gradeer, kan jy jou kompetisie, kan dalk jou kliënte oorwen en nuwer tegnologie wat hulle kan aanbied aan kliënte. Ek dink dit is baie belangrik dat jy moet uitkyk dat jou sagte ware en jou toerusting direk gekoppel kan word aan jou winsopbrengste. Daar's ook 'n verbintenis met gereelde onderbrekings. As jy heeltyd moet jou toerusting fix of dit lei tot 'n swak produkkwaliteit, gereelde belegging in onderhoud van toerusting, dan weet jy maar ek moet actually nou kyk na my toerusting om dit dan op te gradeer. Ook die toerusting wat jy aanhou in die sagte ware, het dit 'n direkte verbintenis met jou besigheid. Is dit regtig dit wat jy in jou besigheid gebruik om dan jou besigheid te laat groei? As dit nie is nie, dan is dit nie nodig om jou toerusting dan op te gradeer nie. Vinnig, Colin, waar kan mense julle kontak? Weet jy, by Seda, www.seda.org.za, soos wat ek gesê het, ons het die wat ons noem die Technology Transfer Fund. Dit is by ons nasionale kantoor en hulle is ook by dieselfde webwerf, maar jy kan hulle ook skakel by 012-441-1000. Baie dankie, Colin. Ons gesels weer so met die entrepreneurskap. Baie dankie. Jy kan skakel bly vir jou nuus weer en verkeer.